Mense slaap op 'n trein. Die trein ruk in beweging, 'n nuwe wêreld in. Swaar wiele rol luidrigtig. Klippe kraak, knars. Die splinters speel in die dowwe ruite na buite. Stotter, twyfel, koppe knik, boe slaap nekke. Ruk, ry, nog 'n reis, nog 'n droom begin. Nog 'n stasie bly agter en verlate. Passasiers met dik oë, soos oorvol lunchtoebroodjies, vreet sonder eetlus aan die eerste lig. Gaan sit en word meegevoer deur verbygaande bome met donker gehawende takke wat in vingeragtige silhouette verby sliert. Die staalspoor teem skril en hou tyd met skelgeluide om elke draai. Wrywing en weerstand rommel in die buik van 'n metaalmonster wat kilometers verteer en stof en roet uitspoeg en mense in goed gemanierde kolomme meevoer en rigting gee. Die kompartement word 'n bewegende holte in die palm van 'n gestolde landskap met 'n eie bestaan en werklikheid, relatief stil van binne en bewegingloos, soos 'n Einstein vergelyking sonder die wiskunde. Buite in gehuggies hoor slapende kinders die silwer slang se sis, soos 'n stadig aangeseil kom en raakliks verby hulle bewussyn beweeg. Hulle droom van die dag wat hulle die paradys sal verlaat om te arbei in die wakker wêreld van sweet en bloed. In die afgeslote kompartement sit die gewillige passasiers, gelaai, opgevreet en ingesluk. Hulle is wakker, maar hulle slaap. Hulle is wakker, maar hulle slaap.